Dag 2. Wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Onsigbare dinge, maar waarvoor ons hoop. Ons wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. Ons het ons God ervaar. Hy verseker moeilike tye, maar ons moet op hom vertrou. Wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. Vir die Israeliete, na wie ons altyd opsien, was dit nie maklik nie. Ons het minstens voorgangers, na wie ons kan opsien. Bedink die see wat hulle moes oorsteek, berge aan beide kante, die Egiptiese weermag agter hulle. Wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. In ons daaglikse lewens kom ons voor soveel uitdagings te staan. Daar is dinge wat nie sin maak nie. Ons moet ons oë op die Here vestig, waar ons hulp vandaan kom. Ons volg die Here waar ook al ons gaan, met goeie en slegte tye. Wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. Dit is maklik om op teorieë te steun, maar die aanwending is geensins eenvoudig nie. Ons moet egter uitleef wat ons verkondig, tog nie onafhanklik nie. Ons benodig God se genade, want ons bewandel 'n ongelyke pad. Ons slaan ons oë op na die berge waar ons hulp vandaan kom. Wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. Die lewensstorms vererger, die uitdagings versterk, maar ons moet deurdruk. Die is nie die tyd om tou op te gooi nie. Aanhou en uithou, selfs wanneer almal ons in die steek laat. Ons sal u volg, waar ook al u gaan. Dit is nie nou die tyd om te laat vaar nie. Wandel deur geloof, nie deur aanskouing nie. Goeiemôre susters in Jesus. Vanmôre se boodskap word aan die voorgelees deur Susan Meiberg en was deur Renée Vistenburg voorberei. Kom ons bid eers saam. Ons hemelse Vader, in die tyd waarin ons leef, besef ons al hoe meer dat ons U krag en bystand in ons lewens nodig het. U weet wat die toekoms vir ons inhou. U weet waartoe ons in staat is en U het beloof dat ons tot alles in staat sal wees deur U in staatstellende krag. En ons bid daarvoor, asseblief Heer. Amen. Ons sluit aan by die verhaal van Gideon, waar hy in 'n diep gat besig is om koring uit te slaan en die engel van die Here aan hom verskyn. Gideon het daarin geslaag om 'n bietjie koring te red voordat die Midianiete die oes kon afbrand. Die Midianiete was 'n wrede nasie wat die Israeliete verdruk het deur hulle oeste af te brand. Hulle getalle word met 'n plaag sprinkane vergelyk. Die engel begroet Gideon met die volgende woorde: "Die Here is met jou, dapper held." As ons nog nie die volledige verhaal van Gideon geken het nie, sou ons nie kon verstaan het hoe die engel 'n man wat diep in 'n gat vir die Midianiete wegkruip so kon begroet nie. Maar hy doen so, omdat die engel geweet het wat Gideon se potensiaal is, nog voordat hy dit self kon besef. Hy was gevul met vrees en is begroet as 'n dapper held. Waarom? Ons sien die rede in die manier waarop die engel hom begroet. Daar is twee beloftes. Ek is altyd met jou en jy is 'n dapper held. Stel u self in Gideon se situasie. Sou u nie van vrees gebewe het, of miskien sou u probeer wegvlug, of u self beskerm. Maar Gideon doen geen van die volgende nie. Hy antwoord die engel, en ons lees in Rigters 6 vers 13. Toe vra Gideon hom: "Ag my Heer, as die Here met ons is, waarom het al hierdie dinge ons dan oorgekom? En waar is al sy wonders wat ons vaders ons van vertel het? Dit te sê, het die Here ons nie uit Egipte laat optrek nie, maar nou het die Here ons verwerp en ons oorgegee in die hand van die Midianiete." Hy kon net sowel bygevoeg het: "En word ek gedwing om soos 'n lafaard in 'n gat in die grond weg te kruip, net om kos op my familie se tafel te kry." Kan nie Gideon se hart hoor? Die woede en ongelooflike moegheid in sy siel
Hy is so keelvol met hierdie lewe. Nie selfs die beloning van sy eie oes is syne om te geniet nie. Luister nou na die reaksie van die Here. Dit is eenvoudig pragtig. Vers 14. Toe draai die Here na hom toe en sê, Gaan in hierdie krag van jou en verlos Israel uit die hand van die Midianiete. Is dit nie ek wat jou stuur nie? Gaan in die krag wat jy het en red Israel, Gideon, Tapperheld. Hierdie frustrasie wat jy het, hierdie woede, die krag wat al hierdie emosies voortbring, is 'n krag wat ek in jou geplaas het. En hierdie krag moet nou getem en geherfokus word. Neem dit alles en gaan red Israel. Besef ons dat die energie wat ons op ons swakste eienskappe gebruik, ons sterkste eienskap kan aanvuur. Ons is geskape met 'n krag waarvan slegs God die perke ken. En hy beveel ons om uit die gat te klim waar ons weggekruip het. Ons Gideon woede, ons Gideon frustrasie, selfs ons Gideon moegheid, is 'n krag wat ons heeltemal in staat stel om ons roeping te vervul. Kan u voorstel wat ons sal bereik indien ons geleer word om daardie krag wat nou dit self as frustrasie of woede manifesteer te gebruik? Indien ons gelei word om dit vir altyd in toom te hou. Ek is heeltemal oortuig dat die meeste van ons in een of ander soort gat in die grond wegkruip. Ons is gevul met frustrasie en woede, miskien selfs vrees en moegheid. Is daar 'n menigte van uitdagings in u lewe op hierdie oomblik, wat u uitlaat wegkruip waar u waansinnig probeer om dit wat van u bestaan oor is te red? En ons is kwaad vir ons omstandighede en miskien selfs kwaad vir God. Sien nou ons God toe soos Gideon? Waar is al sy wonders waarvan ons voorvaders ons vertel het? My vriendin, ons moet God om vergifnis vra vir ons selfbejammering. Hy het Gideon beveel om uit daardie gat van frustrasie, woede, bitterheid, ergernis, gekrenktheid en al die ander emosies wat bydra tot selfbejammering te kom. Hy het hom geleer om daardie vermorste energie so suksesvol aan te wend, sodat hy in staat was om die vyand met slegs 300 manne uit te delg. God neem een man en open sy oë vir die potensiaal wat hy in hom ingebou het, en hy herstel die hoop van 'n hele nasie. God weet dat ons sterk genoeg is, maar ons weet dit nie. Het u agtergekom hoe bang die Christene deesdae is? Dit lyk asof ons as Christene 'n lewe van vrees leef. Ons is bang vir alles. Ons vrees 'n finansiële krisis. Ons vrees moontlike verhoudingskwessies. Ons vrees ons werksekuriteit en uitdagings. Ons vrees mense wat ons reputasie kan ruïneer. Ons vrees verandering. Ons vrees alles wat oneenigheid in ons lewens kan bring. En wanneer ons 'n positiewe persoon ontmoet, sal ons iets skrikwekkends vind om vir hulle te vertel, sodat hulle ook so bang soos ons kan wees. Wat gaan aan? Ons leef in vrees in die droë leë parskyp en is tevrede met klein bondeltjies koring wat ons kan uitslaan in die eensaamheid van 'n wegkruip plek vir die vyand. Hoe hartseer is ons met ons klein bondelkoring, terwyl ons in ons droë leë parskype wegkruip. Ons klaagliedere het die begin geword van ons daaglikse gesprekke, en ons vermaak mekaar met ons skrikwekkende feite en stories. My vriendin, ons moet vir God vra om ons te vergewe vir ons vrees. Ons moet uit die droë leë parskyp klim. Ons moet ophou om te neel en te kla. Ons moet ophou om vir ons vriende skrikwekkende stories en feite te vertel. Ons moet ophou om die ongelooflike krag wat God in ons ingebou het, te gebruik om frustrasie en woede mee te voed.
Wees asseblief daai een uit die hele nasie wat hoop bou. Dit versterk geloof. Wees asseblief die dapper held. God sê ons is sterk genoeg. So, ek skat ons is. In Ellen G. White's kommentare in die 7-dag Adventiste Bible Commentary, volume 2, bladsy 103, word ons aangemoedig. Dit sê, diegene wie hy die beste kan gebruik, is diegene wat hulle bruikbaar stel. En die wie wat goeie werke vir God mag doen, mag vir 'n tyd 'n onbekendheid gelaat word, waarskynlik onopgemerk en onbenut deur hulle meester. Indien hulle egter die pligte van hulle nederige posisie getrou uitvoer, 'n gewilligheid koester om vir hom te werk en op te offer, sal hy in sy eie tyd hulle toevertrou met groter verantwoordelikhede. Vooreer is nederigheid. Die Here kan diegene wat die meeste bewus is van hulle eie onwaardigheid en ondoeltreffendheid, die doeltreffendste gebruik. Hy sal hulle leer om die moed van geloof te beoefen. Hy sal hulle sterk maak deur hulle swakheid met sy krag te verenig. Wys deur hulle onkunde met sy wysheid te konnekteer. Kom ons bid saam. Vandag vra ons God vir genade. Here, vergewe ons vir die vermorste tyd en energie wat ons gebruik het om alle emosies wat tot selfbejammering bydra. U ken ons ware potensiaal. Vul ons met die Heilige Gees en stuur ons in u wingerd. Here, vergewe ons dat ons verlam is met vrees en hopeloosheid. U het beloof dat ons nooit sonder 'n middelaar sal wees nie. Here, vergewe ons vir die skrikwekkende feite en stories wat ons op ons sosiale media pos en die negativiteit wat ons gesprekke deurspek. Plaas asseblief 'n opgewekte lied in ons harte en vul ons stem met blydskap en lof. Amen.